Goeiemôre. Jy luister na die 14de oordeenking in die reeks. Jesus is die vraag. Ons tema vanoggend is: Het jy al 'n voeltjie en 'n lelie gesien? Driemaal sê Jesus in die bergrede in Matteus 6 vers 25 tot 33: Moet julle nie bekommer nie. Moet julle nie bekommer nie. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie. Met 5 retoriese vrae lei Jesus ons om nie op ons bekommernisse te fokus nie, maar op ons goeie Vader wat weet wat ons nodig het. Met ons eerste prioriteit om eers die koninkryk van God en sy geregtigheid te soek, en al hierdie dinge sal vir ons bygevoeg word. Dis 'n baie insiggewende volgorde. Vra ons en vra ons en vra ons net om te ontvang, maar ons soek nie die koninkryk van God en sy geregtigheid nie. Jesus sê, soek dit eers, die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir ons bygevoeg word. Dink lank en diep daaroor na. Wanneer ons ook al die voëls hoor sing, dan moet dit ons herinner. Wanneer ons die lelies van die veld sien, dan moet ons onthou. Het jy al so die voëls en die blomme van die veld gesien? Martin Copenhaver, skrywer van Jesus is the Question, vertel 'n storie wat ek eenvoudig net moet vertel. Ek wou eintlik al aangeskuif het na die volgende vraag, maar ek wou net hierdie storie deel. Met die verskyning van sy vorige boek, waaraan hy en 2 medeskrywers gewerk het, en die gevolg is van navorsing wat hulle gedoen het oor die stand van die kerk in Amerika, is hulle deur 'n groep predikante in Florida genooi om met hulle te kom gesels oor die resultate van hulle boek. Na die tweede lesing van die dag het hy met etenstyd by 'n groep afgetrede African American predikante gaan sit en gesels. Hulle het om die tafel gesit en praat oor hulle jong dae in die bediening, voordat snelweë deur hulle woongebiede gebou is en die ontwikkeling gekom het. Met ander woorde, voordat daar 'n ekonomiese inspuiting gekom het om die plek 'n bietjie sy kop te laat oplig. Een predikant daar het vertel dat die kerk se dak 'n lekplek gehad het reg bo kan die kansel. So wanneer dit reën, dan moes hulle vinnig die kanseltjie rondskuif na 'n ander plek toe waar die dak nie lek nie, want daar was nie geld om die dak reg te maak nie. En dan eers kon hulle aangaan met die erediens. Almal het lekker saam gelag om die tafel. Nog iemand het vertel hoe hy 'n keer of wat met hoenders en boontjies betaal is, omdat daar eenvoudig net nie geld was om hom te betaal nie. Die ander het instemmend gelag en gedink aan die kere toe daar nie geld was nie waarmee hulle betaal is. Toe vertel een van 'n keer toe sy gemeente, toe daar nie geld was om hom te betaal nie, so empaties gereageer het, dat hulle 'n groot projek geloods het om almal vir hom kos te bring. In so 'n mate dat sy kinders gedink het hulle het oornag ryk geword. So het almal om die tafel gelag en hulle eie stories gedeel. Een na die ander het hierdie stories afgesluit met die woorde: Maar ons het nooit iets tekort gekom nie. Nooit, nooit, nooit nie. God het altyd voorsien. Hulle het almal met hulle African American aksent instemmend beaam. Ons kinders het nooit een nag honger gaan slaap nie. Op daardie punt vra die skrywer vir hulle: En nou, na al hierdie jare, hoe lyk dinge nou dat julle afgetree het? Gegeewe sy eie beplanning en gesprekke met sy finansiële adviseur oor sy aftrede wat om die draai was, was hy nuuskierig om te hoor hoe hulle daaroor dink en hoe hulle finansiële posisie nou verander het, terwyl hulle hier by aftrede staan. Dit het stil geraak om die tafel, asof hulle probeer het om sy vraag te verstaan. Uiteindelik het die oudste predikant om die tafel geglimlag en vir hom gesê: "Dis dieselfde God." Hy skryf: "En ek het gedink ek het Florida toe gegaan om 'n lesing te gaan gee. Maar hy het al die pad Florida toe gegaan om die voëls en die veldlelies te gaan sien." Kom ons bid saam. Al my dae hou U in U hande. Here, nou kan ek vrede vind in U. U bied geborgenheid. U kan als verander. Sterk my vertroue, Heer. Hou my naby U. Daar is dae waar sinloosheid my kwel. Sugtend sien ek hoe die tyd versnel. Ure, dae, jare vlieg verby. Waarom voel U soms so ver van my? Al my dae hou U in U hande. Nou kan ek vrede vind in U. U bied geborgenheid, U kan als verander. Sterk my vertroue, Heer, hou my naby U. Kommer, kwelling raak vir my te groot. Angstigheid oor môre stroop my krag. Tog, U liefde breek 'n toekoms oop. Vader, lei my dag na dag. Al my dae hou U in U hande. Nou kan ek vrede vind in U. U bied geborgenheid. U kan als verander. Sterk my vertroue, Heer. Hou my naby U. Amen. Ek het 'n paar versoeke gehad om hierdie lied te deel. Ek deel vanoggend graag 'n opname na die oordeenking. Liefde en 'n mooi dag vir elkeen.